Ja, ek wil jou vra, sê gou vir die ou langs jou, maak jou reg. Hier kom waarheid. En is anders as wat jy nog altyd geleer is. Maak jou gereed om vanmôre te groei, my boetie en sussie, maak jou gereed, want die Here wil vandag iets groot in jou doen. Die Here wil vandag, wil hy 'n vraagstuk wat soveel mense het vir jou oplos in 'n oomblik. Sien ons van mekaar hier raakloop. Die Here gaan vandag vir jou iets oopbreek en ek vertrou die gees van die Here om jou te verander dat jy nooit weer dieselfde is. Is dit reg met julle? Verstaan julle die Heilige Gees vir jou nooit skade doen nie? Of jou goed doen? So daarom, let him be. Let him do it. En soos ek sê, die Here wil iets groots vir jou doen vanmôre. Ek het laas keer ook so begin. Julle almal verstaan hoe werk lig teen duisternis. Julle almal verstaan, die Here wil jou optrek. Die vyand wil jou aftrek. Die Here wil jou altyd na 'n hoër hoogte toe vat, geestelik, in jou lewe, in alles wat jy doen, en die vyand wil jou breek. Hy wil jou aftrek. Nou, ek het dit laas gevra, kom ons vra gou weer, wie van julle het al slangetjies en leertjies gespeel? Dis baie. Nou, die beste van alles is, nou gou ek jou skok. Die speletjie kom van die Indiërs af. Dit kom uit Indië uit, dit was eintlik 'n tool wat hulle gebruik het om die mense in hulle Mohammedaanse geloof te leer van lig en duisternis. Dit is baie interessant. Maar in hulle geloof was daar baie meer slangetjies as leertjies. Toe kom hulle, ek dink is 1943 as ek nou reg onthou, toe kom die Engelse, toe vat hulle die story oor en toe maak hulle eweveel slangetjies en eweveel leertjies. Nou ek weet nie hoeveel is daar nou nie, ek weet nie, dit is baie interessant om dit net daaronder te gaan kyk. Julle verstaan, die Afrikaans is baie keer so interessant, ek gaan in die Engels en ek gaan kyk, jy kry snake, jy kry serpent, jy kry viper, jy kry adder, nou gaan kyk jy in die Afrikaanse verklarende woordeboek en dan sê hy, slang. So dit is redelik duidelik, is 'n slang. So julle moet verstaan, ons gaan met julle praat oor slange. Nou slange, as jy net vinnig gaan kyk, geskiedenis, daar is baie pertinente en prominente gebeure. Julle weet wat in die tuin van Eden gebeur het met die slang, die vrou, altyd 'n vrou. Julle verstaan dit? Dan, julle onthou van Moses hulle voor Farao met die staf wat hulle neergooi te word het 'n slang. Dis baie interessant, die slang is nogal groot simboliese waarde in die woord. Daar in nummer 21, toe die volk gepik is deur die slange en hoe hulle die slang gemaak het en op 'n paal gesit het. En elke keer as hulle in die slang kyk, en dit is my so mooi, as jy die woord gaan lees, dan sê hy, moet jy net vir hom kyk en wegkyk nie. Ek sê, al nou wys wat ons gedoen het, ek gaan koop 'n rubberslang by 'n speelgoedplekkie naby ons. En ons vra vir die werker, ons soek 'n rubberslang, ons soek die grootste een wat sy het. Sy vat ons tot by die rak en sê sy, daar is dit. Sy wil nie kyk nie, dis my verskriklik interessant. Maar die Here het vir die volk gesê, kyk na die slang. Spandeer tyd, kyk na hom. Want dan kry jy genesing, dis baie interessant. So die Here sê eintlik ken hom. En dan die laaste ene en die mooi ene wat ek vandag oor wil praat, gaan oor Paulus. Nou, dis vreeslik interessant, julle ken die Afrikaanse spreekwoorde, daar's 'n slang in die gras. Is daar 'n slang in die gras in die wêreld? Ek dink so. Orals, ander spreekwoord gesê, ek het dit net gister weer gehad, as dit 'n slang was, het hy jou gepak. Wie van julle het daarin gehoor al? Manne, sorry, ek gaan julle uithaal. Ek sal die hele kas omkeer. Ek sal al die rakke uitpak, sê, ek kry nie my kouse wat ek soek nie. Dan kom my vrou en dan sê, hier's dit, ek verstaan dit nie. Ek verstaan nie, hoe kan my so blind wees nie. Maar die spreekwoord is daar. En dan, interessant, Matteus 10, praat Jesus self, hy sê, wees so versigtig soos 'n slang. Kom as 'n slang versigtig. Want hy is gekamoufleer, hy wil nie uitgevang word nie, hy wil wag vir sy prooi, so daar is baie dinge wat daar deurkom. Nou, julle verstaan in as mense goeie Afrikaans met julle praat, Efesiërs, wat praat van ons stryd, is nie teen vlees en bloed nie. Verstaan jy, jy's in 'n stryd? Verstaan jy, hierdie lewe is nie net maanskin en rose nie. Verstaan jy, dis 'n oorlog. En raai wat? Ek en jy weet wie is die slang.
Ons weet precies wie is die slang in die story. So, in context van dit, hele skrifgedeelte daar in Handeling 28, Paulus is een skibrekeling, hulle spoel uit op een eiland Milite. Nou, baie interessant, voor die tyd het Paulus hulle gewaarsku en gesê, hey, dis verkeerde seisoen hierdie. Dis die stormseisoen. Ons kan nie nou vaar met die skip nie. Jy moet eers wacht tot hierdie seisoen voorbij is. Maar hulle het besluit, hulle vat 'n kans. Hulle is op hierdie skip en raai wat. Hier vergaan hulle. Hulle spoel uit op hierdie eiland. Nou, Milite is vandag Malta, sover ek weet. Milite beteken heuning en vrugte. Klink amper soos maanskyn en rose. Heuning, hy is bekend daarvoor gewees vir dit. Nou, in hierdie ding moet julle weet, dis koue, dis reën, dis storms, hulle is in die water gewees. En julle moet nou gedoop word. Moet net gou vir julle sê, want daar soos hy staan, is hy nou 11 grade. As jy nou gedoop is, dan is jy regtig gered. Weet, dis hoe hierdie water is. So, dis 'n moeilike ding, maar Paulus, spoel uit op hierdie eiland, en terwyl hulle daar is met al die ander gevangenes, wat doen hy? Hy gaan help hulle hout by mekaar maak. Want hulle wil vuur maak, hierdie ouens moet hitte kry. En ons allemaal weet wat gebeur. Terwyl hy hout by mekaar maak, pik 'n slang om. Aan die vinger. Die slang het ontbeet. En wat doen die mense? Wat doen die eilandbewoners? Hulle sê, hierdie moet 'n moordenaar wees. As so iets met jou gebeur, dan sê jy 'n moordenaar of jy is een of ander skelm. So houd op, hy gaan nou omval en opblaas. En opswel. Wat doen Paulus? Hy gaan skit om af in die vuur. En hulle hou hom daarop. En na so 'n hele rukkie kom hulle agter, maar hoor, hierdie ou, daar gebeur niks met hom nie. So raai wat? Ons is seker, hy is nie 'n misdadiger nie. Hy moet een of ander god wees. Hoe interessant is die mens nie? Een oomblik is jy dit. In die volgende oomblik bewys jy hulle verkeerd. En hulle is dit. Ek sê dit vanmorgen vir iemand hier so. Ons het dit vanmorgen gesing het, terwyl ons het sing, val het in my gees. Daar is baie leens oor jou versprei. Baie. Baie ding is oor jou gesê. Hoor vir my mooi. Die volgende sang het gesê, elke knie gaan buig. Die waarheid gaan uitkom. Hoor mooi. Die waarheid gaan uitkom. So baie keer ons mense, hulle spring rond en hulle kan so vinnig mens beskuldig van goed. So wat sê hierdie, wat is die reaksie van hierdie ouens op die eiland? Typies mens. Typies mens. Jy weet, ons praat uit wat ons al beleef het. Ons verwysingsraamwerk, wat ons geleer is. In daai tyd was dit bekend gewees dat hulle die lot gewerp om te kyk of jy skuldig is of nie. Onthou julle vir Jona, hulle die lot gewerp. Nou, ek dink hulle was naby aan om dit nou te doen in hierdie omstandigheid. Maar raai wat gebeur. Handelinge 28 vers 5. But Paul shook off the snake in the fire and was unharmed. Dit het hulle gegooi. Hulle het nie verstaan hoe hierdie ding nou werk nie. Hulle het nie verstaan hoe kom hierdie goed by mekaar uit nie. Hier is die punt. Weet jy, ek het nie verstaan hoe kom die Here, wat wil die Here van my sê deur die woord nie. Maar hierdie gaan nou mooi vir julle begin sin maak. Is Paulus gepik deur die slang? Was dit seer? Giftige slang het slagtande, was dit seer? Ek dink so. Was dit persoonlik? Was dit op hom gerig? Was dit 'n fisiese ding? Dit was nie geestelik, dit was 'n fisiese ding, is ek reg? Een slang wat hom gepik het. Was hy in doodsgevaar? Die woord sê, dit was 'n giftige slang. Dis ook om hierdie ouens gesê het, kom ons kyk, kom ons tel hom. Begin, 10, 9, 8, 7, kom ons kyk wanneer val hy. Hy is in doodsgevaar gewees. Was hy onverskillig? Nee. Hy het gehelp om hout by mekaar te maak. Hy het hulle eindelijk uitgehelp. Het hy gaan moeilikheid soek? Nee. Maar die slang het hom gepik. Die gaan aan. Het hy oop deur 'n sonde in sy lewe gehad? Nee. Nou, hoekom het die engele nie die slang dusnis geslaan voordat hy die hout opgetel het?
Hoekom nie? Hoekom is hy nie beskerm? Hoe werk hierdie dinge? Hoe kom dit by mekaar? Ek sê vandag, en ek maak 'n baie groot stelling, ek sê vandag vir jou, die slang het geen uitwerking op hom gehad nie, niks. Hy het geen simptome gewys nie, niks. Maar die byt was seer. Ek vat dit vir jou gou vas. Ek en jy is in 'n stryd, ons allemaal weet, Johannes 10:10 is die vyand se seefie, hy het gekom om te slag, te steel en te verwoes. Ons besef dit. Ons besef ook, dit gaan nie ophou, totdat die Here gekom het nie. Julle het my al baie gehoor dit sê. Daarom is ek en jy in 'n stryd. Daarom moet ek en jy sterker word, geestelik, om die vyand te weerstaan. Nou hier gaan ek nou jou verwysingsraamwerk begin draai. Nie een van ons in hierdie plek is gevrywaar van die aanvalle van die vyand nie. Nie een nie. Maak het gou vir jouself uit. Want ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Nou goed, kom ek baie vraan uit die beradingskamer, sal baie mense vir sê, pastoor, ek verstaan nie hoekom al hierdie goed my tref nie. Ek verstaan nie, hoekom gaan dit so moeilik met my nie. Die probleme staan sulke rye om by my deur in te kom. Dis die een ding op die ander, dis die een terugslag op die ander. Waar's die Here? Het jy verkeer hoor ek dit? Waar's die Here? Hoekom beskerm die Here my nie? Ek het soveel dinge wat my kant langs kom. Ek dog, as ek die Here dien, gaan dit met my net goed gaan. Daar is baie pastore wat dit preek. Het gaan met jou net goed gaan. Niks, geen onheil gaan na by jou kom nie. Ek gaan nou daaroor praat. Wie van julle het al die bumper sticker gesien? Ek draak daarom nou 'n bietjie minder. Psalm 91, wat hy sê, beskerm deur Psalm 91. Het julle hom al gesien? Ek het nieus. Jy is beskerm volgens Psalm 91. Wat het gebeur met die Israeliete toe die slang op die paal is? Naderhand toe begin die slang aanbid. Baie interessant, toe word het afgod. Toe moet hulle die ding uit mekaar uitbreek en alles. Dis die mens. Ons sit die mooi bumpersticker op ons kar. Beskerm deur Psalm 91. Dit gaan nie oor 'n teksversie nie. Dit gaan oor die God van Psalm 91. Dit gaan oor dit wat hy sê. So ons kan so maklik mislei word in 'n situasie en dan mis ons dit. Nou kom ons gaan lees daar. Ek wil daai hele stuk vir julle lees. Ons lees dit so baie. Psalm 91 in die Afrikaans sê, geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Omdat hy my lief het, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Net daar stop ons. Ons allemaal ken die skrifgedeelte. Dit is vir my verskriklik interessant. Is ek en jy dalk so 'n bietjie skeef geleer? Jesus, nou kyk hulle vir my snaaks aan. Ek is nie om jou te oortuig om die vaksin te vat nie, asseblief. Dit klink of dit ons daar is. Ek gaan nie 'n nuwe video maak om te sê, hoorie, kom ons post hierheen ook op social media nie, want daar is al 1000. En almal weerspreek almal, as ek reg. Hoor gou vir my mooi, hier kom die waarheid. Dis vir my verskriklik interessant en dis hoe hierdie hele boodskap van my begin het. Ons is, dis algemeen gepreek. Die Here, daar gaan niks na by jou kom nie. Geen onheil gaan na by jou kom nie. Ons stop ons net daar. Weet jy wat, jy is nie kwytgeskel of gevrywaar nie, en jy is nie toegedraai in watte nie, alhoewel het baie keer so gepredik word. Maar die interessante deel is dit vir my, toe Christus Jesus deur die vyand versoek is, het die duivel hierdie selfde skrif gebruik. Nou wat sê dit vir jou? Hy het goeie Afrikaans, die duivel het 'n gap gesien, om mense te mislei. Hy het 'n gap gesien om vir jou te sê, die God wat jy dien, is nie so goed soos jy dink nie. Hy het 'n gap gesien om vir jou te sê, die woord sê, geen onheil sal naby jou kom nie, maar kyk hoe gaan dit met jou. Ons sal vir jou sê, God is nie so getrou nie. God is nie so alomteenwoordig nie.
Dis hoekom die duivel hierdie skrif gebruik het. Dis hoekom hy dit gebruik het teen Jesus self. Ons weet wat Jesus hom geantwoord het. Maar hier is 'n loophole in hierdie hele situasie en ek wil dit vanmôre vir jou oopbreek. O, oh, mense kyk my snaaks aan. Ek lees vir jou Psalm 91 vers 15, want almal stop voor hom. Hy sal my aanroep, dis nou ek en jy, en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Sê gou, in die nood. Sê gou, uitred. Hoe red mens iemand uit, as hy nie in iets is nie? Hoe red die Here jou uit die nood uit, as die nood nog nie naby jou gekom het nie? Want die engele het jou mos nou beskerm. Net soos wat die engele die slang moes weghou van Paulus. Nee, nee. Die Here sê, ek sal hom verhoor in die nood. Binnen in die stryd, binnen in die probleem, binnen in die oorlog in jou lewe, sal ek by hom wees. Hy gaan aan en hy sê, ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Nou kom ons steek net gou daar vas. In die nood beteken, dit gaan met jou gebeur. Hoor vir my mooi, daar is baie gevalle. En ek glo my hele hart, eendag gaan ek en jy weet, vir die eerste keer, waarvan die Here en sy engele ons beskerm het. Jy gaan eendag gaan jy sien, wat moes in jou lewe gebeur het. En jy het nie eers geweet, dit was op jou pad nie, maar die Here het jou beskerm. Ek vertel altyd die voorbeeld, hoeveel keer dan met my gebeur. Ry ek en dan staan ek my voertuig by 'n robot. Die robot slaan hy oor vir my groen, ek wil wegtrek. Dan stol my kar net so, dan raak ek vies, wat fout met die kar? Het al 'n paar keer in my gebeur, dan die volgende oomblik, dan kom my vragmotor oor die rooi lig, hier voor my verby. Baie keer met die Here net sy vinger so in die carburetor druk, of 'n engel, dat jou kar net so maak. Maar ek en jy besef dit nie, ons besef nie, jy wat hier sit, jy verstaan nie, hoeveel keer was jy so naby aan die dood, en die Here het sy hand tussen ingesit, jy het nie eens agtergekom nie. Dit is so, dit is 'n realiteit, maar daar is ook daar wat jy in 'n stryd is. Ek wil nie gaan na die kant toe wat sê, luister, baie mense sê, as jy in sulke stryd is, daar sonde in jou lewe nie. Ek het dit so vinnig so paar weke terug ook gesê, partykeer is daar stryd in jou lewe, net omdat jy 'n bedreiging vir die vyand is. Dit raak stil hierso. Net omdat jy 'n verskil maak, haat die duivel jou, en daarom gaan jou aanval, of hy nou mag of nie. Onthou, hy vat wat nie eens in hom behoort nie. Want hy is 'n dief. So partykeer, jy moet dit baie mooi onderskei. Nou die eer, dis baie interessant, ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Wat se eer wil die Here vir my gee? Hy red my uit die ding uit, nou gee hy vir my eer. Hoe werk dit? Die Here praat met my, maak het vir my oop, hy sê, daai eer is sterk geestelike groei. Ek word geestelik volwasse. En hy gee vir jou eer, want hy maak dit nou deel van jou getuienis. Is dit nie awesome nie? Die Here is 'n God, hy red vir jou uit, en hy gee vir jou die vermoë, om daai ding wat die vyand teen jou gebruik het, weer terug te gebruik teen die vyand. Hy draai die strategie teen hom, en die Here draai die hele situasie om. Nou hierdie skrifgedeelte ken julle almal. Psalm 34 vers 19 in die Afrikaans sê, menigvuldig is die teespoede van die regverdige, maar daar is die woordkie weer, maar uit die almal red die Here hom. So hier is ons weer, daar is baie teespoede, maar uit dit uit red die Here hom. Dit is baie interessant, die Engels in die Passion sê, even when bad things happen to the good and godly ones, the Lord will save them, and he is this little, and not let them be defeated by what they face. Hier is vanmôre waaroor alles gaan. Teespoede is baie goed, dit is grief, dit is afflictions, dit is calamities, dit is harm, sorrows, troubles, al die stryd wat ek en jy ken. Hoekom? Hoekom gebeur dit? Want die hele mensdom, gered en ongered, is 'n teken van die vyand.
Die vijand wil jou vernietig, voordat jou saak met die Here recht maak. En as jou saak met die Here recht gemaak het, gaan hy nie ophou om te probeer om jou afvallig te maak nie. Om jou weg te neem, om jou weg te vat van die belofte van die Here nie. So dis die strijd waarin ons is. So jy is een teken of jy het nou wil weet of nie. Ek gaan een baie interessante stelling vanmorgen maak. Vir jou sê, jy is nog nie in die hemel nie. Hier is nog ongerechtigheid. Hier is nog sonde. Hier is nog kriminele. Hier is nog valse voorwensels en valse agendas. Hier is nog een vijand. Moet nie dink, jy is van hierdie goed gevry waar nie. Moet nie dink, jy gaan net kan aangaan nie. Dan gaan hy aan, en dan sê hy in, Lukas 10, 19, julle allemaal ken die skrif, maar lees, ek gaan gauw vir julle lees, Lukas 10, 19 in Afrikaans, kyk, ek gee aan julle die mag, om op slange en skerpioene te trap, en oor al die kracht van die vijand, en niks sal julle ooit nader nie, niks sal jou ooit in een strik vang nie, niks sal jou ooit vir jou loer nie, nee, niks sal jou ooit skade doen nie, skade doen nie, wat is die skade? Wat wil die vijand doen? Hy wil jou doodmaak voor jou tyd. Hy wil seker maak, jy groei nie in die Here nie. Hy wil seker maak, jy mis jou roeping. Hy wil seker maak, jy is nie in die eindtijd waarin ons leef, deel van God se amen nie. Die weermacht nie. Hy wil seker maak, jy mis dit. Ons praat baie keer van een window of opportunity, ek wil enig nog daar oor preek. Die window of opportunity in jou leven, as mens breed gaan kyk, is vanat jy gebore is, totdat jy sterwe. Dis jou window of opportunity. Moet dit nie mis nie. Moet dit nie mis nie. Die Here wil in en deur jou werk. Satan is beplan om jou te verwoes, vleeslik en geestelik. Dis ook om al so baie siekte is. Dis ook om al so baie dinge gebeur. Op hierdie oomblik, ek nou reg vanaf onthou, net in Shalom, het ons 14 positieve gevalle. COVID. Ernstige geval. Maar weet jy wat, die Here is nog in beheer. Ek wil vanmorgen sê, ek sê dit hierdie week vir mense, ek kan onthou, die dag as jy gesê het, jy is positief, is die goeie ding. Nou is dit nie meer goeie ding nie. Die siekte is realiteit. Daarom het ek en jy regtig verantwoordelik wees. Maar ons weet waar is ons heil. Ons weet waar is ons redding. En daarom moet ons vasstaan. Jy gaan nie hierdie aanvalle vryspring nie, maar jy gaan die uitwerking, die doel wat die vijand gehad het, dit gaan jy vryspring. Want dis waar die Here jou uitred. Dis waar hy jou gezond maak. Dis waar hy jou beskerm. Jy is dalk binnen in een strijd. Jy sit vanmorgen hier. Jy is dalk binnen in een baie groot strijd. Jy sit vanmorgen hier. Jy is dalk in doodsgevaar. Nie net geestelik nie, maar ook fysies. Jy sit, ek lees vanoggend vinnig net so ek so wakker word, sien ek van hierdie internationale sokkerspeler van Denemarke, Eriksen. Ek sien het net so raak, 29 jaar, gistermiddag op die veld in mekaar gesak met een hartaanval. Die woord sê, in die laaste dag ons beswyk in ons harte, 29, prys die Here, hulle het om bygekry, betyds en al die type van goed. Maar weet jy, in een oomblik, so, kan het voorbij wees. Ek dink, dit gaan nog soveel jaar wees nie, in een oomblik. Wat gebeur? Die vijand stel vir my in jou strikke, die vijand stel een wip, hy wil ons vang in hy wip, maar die Here sê, ek sal jou uitred, ek sal seker maak, jy word nie vernietig nie, ek sal seker maak, dit het nie een uitwerking op jou leven, vir die rest van jou leven, wat jou negatief maak, wat jou gaan breek, wat jou bediening gaan kos nie, want dis wie hy is. Dis die God wat ons dien. Dis die een wat die waarmaker is van sy woord. Jy gaan niks daarachter gaan jy vryspring nie. Kom, ons gaan net goed terug na die. You walk unharmed among lions and snakes. And kick young lions and serpents from the path. Jy nou gedink, hoe voel dit en hoe gaan het wees? As hierdie leeuws wat vir jy onthou die woord sê, die vijand loop rond so is, een brullende leeuw. Die leeuws en die goed wat vir jou gestel is, jy kom aangeloop in die gesag van die Here, jy skoppel is uit die pad uit, en sê, jylle kan die strikke vir my stel, ek is binnen in hierdie dieretuin, maar ek kry dit uit die pad uit, dis wat die woord sê,
If, is die voorwaarde, if you hold unto me for dear life, says God, I will get you out of any trouble. Wie wil uit al jou moeilijkheid uitkom? Ek kan my voete en my hande alles opsteek. Ek wil graag uit al jou moeilijkheid kom, al jou issues. Die Here sê, I will get you out of any trouble. Hoekom? I will give you the best of care if you'll only get to know and trust me. Dit gaan oor verhouding. Dit gaan weer, ons is weer terug. Dit gaan oor verhouding met die Here. Wat die Here vir 'n ander man en 'n ander vrou sê, is nie noodwendig wat hy vir jou gaan sê nie. Want jou situasie is uniek. Jy moet self by die Here hoor. Jy moet self by hom uitkom. Dis so mooi. Hier is die typiese lewensverloop. Ek wil afsluit. Typiese lewensverloop van 'n kind van God. Ek praat nie eers van iemand wat nie die Here dien nie. Ek praat van ons, kind van God. You mind your own business. Jy gaan aan met die lewe. En dan gebeur daar ding. En daai ding verander jou lewe. Nou, hierdie hele hoofstuk, Handelinge 28, daar is soveel simboliek hierin. Daar is soveel, daar is omtrent 500 preke hierin opgesluit. Maar hoor gou vir my mooi, dis net 'n paar goed wat ek vir jou wil vasvat. In die eerste plek, wat het Paulus gedoen? Punt nommer 1, hy het geweet wie hy is in Christus. Hy het geweet, die skip kan maar sink. Ons kan in die storm wees, die ander ons wou nie hoor nie. Hy kon uitgespoel het en vir die skeepsmanne en vroue gesê het, luister, ek het julle gesê, ons moet nie gaan nie. Hy het nie gedoen nie, want hy weet wie hy is. Hy weet wie sy in die Here is. Dit is die eerste een. Hy het vooraf geweet, daar kom storms. Hoe het hy dit geweet? As jy simbolies gaan kyk, luister, as jy 'n verhouding met God het, as jy 'n verhouding met die Heilige Gees het, gaan hy jou vooraf waarsku wat jou pad langs gaan kom. Want hy gaan jou voorberei. Hy wil hê jy moet proaktief wees. Nie net heeltyd in reaksie, die bom moet eers bars en dan moet ons die stukke optel nie. Hy wil jou vooraf waarsku van aanslag wat kom. So, Paulus het dit geweet, hy het vooraf geweet, hier kom storms en hier kom al die dinge. Wat het uit hom uitgestraal? Hierdie man gaan hy help, hulle hout optel en als. Vrug van die Gees. Is ek reg? Die Here leer jou, vrug van die Gees. Wie jy is. Wie jy is, is niemand jou sien nie. Wie jy is daar in die wêreld daar buite. Onthou, die wêreld gaan in eerste plek sê, jy is een moordenaar. Jy is een skelm. Totdat hulle die vrees en die krag van God in jou sien. Totdat hulle die vrug van die Gees sien. Dan gaan hulle sê, wow, nee, hy is die ander kant toe. Nou wil ek vir jou sê, jy is een God nie. Dan gaan vir jou sê, jy is soos God. Want raai wat, jy is een ambassadeur van die Here. Gaan dit sien, soveel simboliek daarin. Nou, wat het hy gedoen? Hy het die slangetjie gaan afskud aan die vuur. Nou, ek wil nie lig sinnig klink nie, maar baie keer dan moet hy ook kom en vir die vyand sê, ach regtig, kon jy nie iets beters uitdink nie? Onthou, die vyand het geen skepingskrag nie. Hy kan niks niets uitdink nie. Dit moet verskriklik wees. Jy kan niks niets uitdink. So hy gaan die selde ou strategiekie die hele tyd gebruik. So Paulus het net gekom en gesê, oké, bly jy daar. Wat het hy gedoen met die aksie? Hierdie is so mooi. Ek kry so huppel in my stap. Wat het hy gedoen? Hy die duivel herinner aan sy toekoms. Dit is so mooi. As jy gaan lees, dis in Openbaring, wat ek het hier neergeskryf, Openbaring 20, sê die woord, en die vyand gaan in sy eie poel van vuur gegooi word, saam met sy demoniese goed. So raai wat sê die Here, volg Paulus, vat die slang, gaan gooi hom in die vuur, herinner die duivel en sê vir hom, regtig, is dit al wat jy het, want hy wat in my is, sterker is jy. Hy wat in my is, is in oorwinning. Ons het die laaste hoofstuk gelees, ons weet wat kom, ons weet wat is die uiteinde. Ek wil vandag vir jou sê, die Here red jou uit jou storm uit. Hy red jou uit jou omstandighede. Baie mense het geval, en dis waarby ek wil kom, baie mense het geval aan my gesê, hy storm gaan nooit na by my kom. Dit gaan met my net goed gaan. Jy het nog nie gelewe nie. Jy verstaan nie, ons is in een stuk in die wêreld nie.
wat die skrif eintlik sê is, die uitwerking van die vijandse plan gaan nie na by jou kom nie. Maar jy gaan dit aan jou lyf voel. Jy gaan die byt voel. Jy gaan die seer daarvan beleef. Ander mense gaan sê, kind van die Here, kyk nou. Daar's 'n ander skrifgedeelte wat sê, Here, hoekom gaan dit so goed met die ongelowiges? Met ons gaan dit so sleg. As jy mooi gaan kyk en sê daai skrifgedeelte, dit is so, maar daar kom 'n dag. Daar kom 'n dag wat hierdie dinge draai. Want wat gebeur, dan kan die vyand gryp soos wat hy wil. Jy kan van iemand gaan wat, ek wil niks vir jou te doen nie, jy's 'n krimineel, tot kind van God, in 'n oomblik, in die wêreldse oë. Hoe? Deur wat ek sê? Miskien. Deur wat ek post op Facebook? Miskien. Maar deur die krag van God te demonstreer. Dis die geheim. Dis die geheim. Dis waaroor dit gaan. Dis al hoe meer kom dit pertinent na vore. En aan die eer wat jy gaan kry, God gaan jou eer. As ons dit als net so saamvat, in hierdie hoofstuk, kom die Here eintlik vanoggend en sê vir jou, ek het nooit gesê, niks gaan na by jou kom nie. Ek het wel gesê, ek gaan jou uitred. Ek is met jou. Verstaan julle hoekom die vyand dit teen Jesus probeer gebruik? Hy het probeer sê, luister, jy weerspreek jouself in die woord. As jy kyk, hier val ek jou aan. Seun van God, ek val jou aan. So ek het na by jou gekom. Jy wil verstaan nie die hele prentjie nie, maar in dieselfde situasie sê hy, luister, ek wil in die kinders van die Here se harte onsekerheid saai. Dit is so, mens moet positief wees. Dit is so, mens moet positief praat en spreek en alles. Maar ek het dit mooi gesê, jy moet ook waak en bid. Jy moet verstaan hoe die vyand probeer werk. Ek los hierdie vanmôre by jou. Ek sê vanmôre vir jou. Jy is nou in 'n storm. Jy is nou in 'n stryd. Die wêreld is in 'n stryd. Dit wat alles daar buite gebeur. Sê die mense vir my, maar waar's die Here? Weet jy wat? Ek sê dit 1000 keer nou al en niemand, almal moet dit hoor. Ons is in die eindtyd. Ons is in die kortste stukkie van hierdie wêreld is oor. Ons is in beseringstyd van beseringstyd. Daar's nie meer baie tyd oor nie. Ek en jy moet 'n verskil maak. Waar ons kom, ons moet verstaan hoe hierdie goed werk. Want ek en jy moet aanmeld vir diens. Ek en jy moet die hand van die Here uitgestrek wees. Ek wil vandag oor jou uitroep en sê, jy's in 'n storm. Ja. Jy is in moeilike omstandighede. Ja. Die wêreld is vasgevang, maar weet julle wat? Net God die Vader, net God die Vader weet wanneer gaan hierdie dinge gebeur. Wanneer gaan die wegraap en plek? Net God die Vader weet. Nie eers Jesus nie. Nie eers die Heilige Gees nie. Nie eers die engele nie. Net hy. So waar is ek en jy? Ek en jy wag vir daai teken. Maar weet jy, tot daai teken kom. Die teken is die laaste ding wat moet gebeur waar die bruid gegryp word. Tot dan is al werk. Nou kan ek en jy nie kom en ons praat ongeloof nie. Nou kan ek en jy nie kom en ons praat net doom and gloom. Nou kan ek en jy nie kom en ons sê nie, ons weet nie wat gaan gebeur nie. Ons weet nie hoe gaan, jy kan nie. Dan werk jy teen die Here. Dan kry die vyand reg wat sê, hy het gesê, Here, hy het gesê, hy sal die engele bevel gee om u te beskerm, dat u nie die voet stamp nie. Nou wat nou? Hy saai daai twyfel. Hy saai dit, daai ongeloof binne in jou. Ongeloof werk direk, lynreg teenoor geloof. Ek en jy het geloof nodig in hierdie dag waarin ons is. Ek wil vanmôre vir jou sê in hierdie plek, weet jy wat? Maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak waar jy jou bevind nie. You are in it. But he is there with you. You have the authority. You shall not be defeated. You shall grow stronger spiritually. You shall be honored by God. And you shall overcome. Jy sal. Ek is nie vanmôre om vir jou motiveringspraatjie te gee nie. I speak Jesus. Ek spreek die waarheid. Ek
ek spreek die woord van God in krag. En jy sal dit voel in jou gees vanmôre. So ek wil jou vra daar waar jy is, kom ons staan op. Kom ons staan op. As jy self nie op die oomblik in 'n stryd is nie, wees verseker dit kom. Wees verseker die aanslag van die vyand kom. As jy weet van mense om jou wat in 'n stryd is, ek en jy het nou die antwoord. Dis waaroor dit gaan en ek wil jou vra vanmôre. Maak net jou hart oop. Kom ons sluit ons oë. Net daar waar jy is, praat met die Here. Here, ek snap hierdie ding. Ek snap hierdie waarheid. Dis fyn. Dis fyn, maar dit is wat die krag van die Here vrystel. Dis wat die krag van die Here losmaak. As jy die woord van die Here onverdind hoor, nie 'n opinie nie, nie 'n ander ou se dinge nie, uit die woord van die Here uit. Ek wil jou vra daar waar jy staan, maak net jou hart oop. Sê net Here, ek snap hierdie. Dalk moet jy vir die Here sê jammer dat jy hom bevraagteken het. Dalk moet jy vir die Here sê jammer, ons het 'n pastoorsvrou gehad wat altyd die sending gehad het. Sy gesê die Here moet daarom nou sy kant begin bring. Dis hartseer. Nie gesnap waaroor dit gaan nie. Ek wil sê, dalk moet jy vandag vir die Here sê jy's jammer. Jy's jammer het hom betwyfel. Jy's jammer jy het hierdie nie verstaan nie. Want onthou, wat wil die vyand doen? Hy wil 'n wig inslaan tussen jou en die Here. So hy wil hê jy moet twyfel. As jy dit vanmôre gedoen het, as jy vir hom gesê het jy's jammer, dan wil ek vanmôre vir jou vra, as teken van oorgawe, as teken van die Here, ek verstaan. Wil ek jou vra om net jou hande te lig voor die Here. En ek gaan vir ons bid en stem saam met my. Vader, Here, dankie vir u woord. Dankie dat u 'n waarmaker is van die woord. Here, dankie dat u gister, vandag tot in alle ewigheid dieselfde is. Here, soos wat ons baie keer in situasies is waar mense ons wil afbreek en afkraak en roemers oor ons versprei om ons geloofwaardigheid weg te vat, het hulle dieselfde met u gedoen. Hulle is heidaglik besig om dieselfde te doen in die wêreld. Hulle sê daar is nie 'n God nie. Die mens regeer. Vader, maar ek kom vanmôre in die naam van Jesus. Ek beroep my op U. Here, ek praat nie vandag opinie nie. Ek praat nie fake news nie. Ek praat nie vandag, Here, enigiets anders as die onverdinde woord van God nie. Here, en ek spreek in elkeen van hierdie mense se lewens nou in Jesus naam. Ek sê kom Gees van die Here, laat die waarheid in en deur hulle lewens sal werk reg nou van hierdie oomblik af in daai unieke situasie, in daai stryd waarin hulle is, in daai oorlog waarin hulle is. Here, dat hulle sal besef U is met hulle daar. Dis U wat hulle hou dat hulle nie ondergaan nie. Dat die vyand hulle nie vernietig voor hulle tyd nie. Maar Here, dankie dat U woord ons leer. U gaan ons daar uit red. U haal ons uit en U gaan ons eer. Ek eer U vandag daarvoor. Ek prys U vandag daarvoor, Here. Daar is niemand soos U nie. Here, ek dink nou in hierdie geval, dink ek aan almal in hierdie plek wat vriende en familie het, Here, wat in so 'n stryd is. Here, hierdie woord gaan hulle vat. Hulle gaan daai woord uitdra. Hierdie woord gaan versprei en waar die woord van die Here onverdind vloei, gaan die krag van die Here inkom in daai situasie. Ons spreek binne in daai situasie in die krag van die Here reg nou in Jesus naam. Op hierdie oomblik breek U elke band. Here, U woord leer ons, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Laat dit so wees vanmôre in die naam van Jesus. Here, ek kom vanmôre spesiaal. Ek bid vir elke persoon in ons gemeente wat aangeval word deur hierdie pandemie. Hulle wat positief getoets is, die families wat in isolasie is, hulle wat siek is vanmôre. Vader, op grond van U woord, ons is binne in hierdie stryd. Ons is binne in hierdie pandemie. Maar ons weet wie saam met ons. Ons kom vanmôre in die naam van die Here. En Vader, ek sal aanhou om dit te bid. Ek sal aanhou om dit te proklameer, want dit is U woord. Ek kom nou in die naam van Jesus. Teen elke vorm en elke weergawe van hierdie virus in Jesus naam. Ek tref jou met die volle krag van die Gees van die Here reg nou in die naam van die Here. Ons verdroog
en ons vernietig elke cel, elke bacterie, elke ding wat daarmee betrokken is, in die naam van die Here, en die Here maak vry, die Here maak niet. Vader, ons gee die eer daarvoor. Ik heb het laatst week gesê, ek gaan het weer sê, Here, ons weet, die oomblik as ons gevul word met die Heilige Gees, spreken in tale, dan is daar een sigbare verandering in ons DNA. Sigbaar. Here, daar is baie mense wat baie dinge sê, en hierdie vaccination en alles gaan DNA's verander. Ek kom vandag en ek sê, dankie Gees van die Here, dat ek weet, maak die saak wat die vijand probeer nie, ek weet my DNA's verander, ek weet my DNA's in lijn met die woord, ek gee u vandag die eer daarvoor, maar ek kom in oor die hele gehoor, elkeen oor hierdie gehoor vandag, wat vandag hier verteenwoordig is, Here, wie sy familie nie is nie, wat in contact is met andere mense om hulle, Here, waar dit op die oomblik een probleem is, as mens te nabij mens kom, as daar contact daar is, kom ek en ek draai dit om. En ek sê, Here, elkeen in hierdie plek, reg nou, bo natuurlik, plaas teen lichaampies in elkeen se lichaam, reg nou teen die virus, in Jesus naam. Here, nou vraag ek, waar hulle uitbeweeg, saam met hulle vriende en familie en mense met wie hulle te doen kry, dat hulle die mense sal aansteek, met die teenliggaampies, in die naam van die Here, en ons sal u die eer daarvoor gee. Here, want geen siekte kan staan teen die krag van God nie. Ons loof u, ons prys, Here, ek bid beskerming oor ons mense, ek bid redding oor ons mense, dat julle sal uitred uit alles uit, maar dankie Here ook, dat ons weet, uit die engele, aangaande ons bevel gegee, daar is soveel goed, wat ons nie besef nie, wat u reeds oor ons afgebreek het, van ons afgesny het, so tyd vat vir môre en vir u sê, dankie Here, eendag gaan ons dit weet, eendag gaan ons dit sien, Here, het gaan vir ons wow wees, en vanoggend so mooi gehoor, Here, die verhoog is eintlik vol van engele, wat u aanbid, Here, baie min van ons mense besef dit, maar as jy werkelijk as mens, die Here aanbid, uit jou gees uit, nie net lippetaal nie, nie net ou liekiekie wat jy sing nie, werkelijk om aanbid, dan maak die saak wat die engel na by jou is nie, gaan automatisch saam met jou aanbid, want hulle is wesens wat aanbid, en Here, daarom skep ons die atmosfeer, ek wil vraag, Here, maak oor hierdie hele gehoor los, Here, dieper verhouding met u, Here, dat ons in gees en waarheid u begin aanbid, u begin loof en prijs, u begin eer, sodat ons die hele geesteswereld kan skuif, kan verander, tot eer van u naam, en u naam alleen. Amen.